sout is en kom redelik algemeen by ons vandag voor. In ons wêreld is sout nogals volop. Wanneer jy by 'n tafel gaan aansit, is daar altyd sout op die tafel. Daar is hierdie groep mense wat sout opgooi nog voordat hulle geproe het. En dan is daar hierdie groep wat regtig eintlik nie bekommerd is of daar sout in is of nie. En dan die wat ekstra gestel is daarop om te proe hoe baie sout daar in die kos is. Daar in Lukas 14 vers 34 lees ons van hierdie sout vir die aarde. En daardie teksgedeelte kan vir ons nogals verwarrend wees. Want hierdie teksgedeelte sê dat ons as Christene is die sout vir die aarde. Nou moet ons onthou dat in daardie tyd van die Nuwe Testament was sout nie volop beskikbaar gewees nie, maar dat sout 'n baie belangrike rol gespeel het in hulle wêreld. Sout was daardie preserveermiddel gewees. Wanneer kos se raklewe wou verleng, het jy sout bygevoeg. Sout, die preserveermiddel om iets langer te laat hou. Maar, dan sê daardie teksgedeelte ook, maar as hierdie sout op die vloer val, is dit ook niks nie. Wat vir ons nogals teenstrydig kan wees, want of dit het baie betekenis, of dit het geen betekenis nie, so wat is dit nou? Wanneer sout op die grond val, sê die teksgedeelte dat dit verslaan, en dan nou eintlik net niks is nie. Maar dit is presies wat daar van ons as kinders van God verwag word. Ons het 'n baie belangrike rol om hierdie evangelie langer te laat hou, verder te laat duur, nog meer te laat uitleef. Ons verantwoordelikheid is om daardie preserveermiddel te wees, sodat die evangelie van Jesus Christus vir nog baie langer gehou sal word, uitgedra sal word, deel sal wees van mense se lewe. Maar, wanneer ons nie die evangelie verkondig nie, dan is ons nutteloos, dan is ons ook maar net niks nie. En wanneer ons dit dan ook doen, nie vir die wil van Jesus Christus of die goeie nuus nie, maar om onsself goed te laat lyk en dan verkondig ons ook maar die evangelie, dan beteken dit niks nie. Dan word daardie disipelskap van ons, dan word daardie kind wees van ons ook maar net niks nie. Kom ons bid saam. Ons almagtige Heer, ons dankie vir hierdie ongelooflike voorreg om die evangelie langer te laat leef hier op aarde. Here, wees met ons dat dit nie sal wees vir ons eie wil nie, maar vir U wil, dat U woord langer verder uitgeleef sal word, dat ons lewens deur U anders sal aanraak, dat hulle daardie ontmoeting met U het. Dankie dat ons gekies is om hierdie belangrike rol te speel. Amen. Wanneer jy vandag eet, dink mooi daaraan. Sien jy daardie sout in jou lewe? Proe jy hierdie verkondiging van die evangelie, soos wat dit deur ander aan jou uitgeleef word? En as jy klaar geëet het, staan op en gaan verkondig daardie evangelie, want ons word geroep om dit langer en verder uit te leef in hierdie wêreld.